Ek is Hannes Snyman en ons gaan vandag gesels oor BioT by Prebiotica. BioT bestaan uit 9 strains of 9 stamme Prebiotica. Saam met dit 'n volledige multivitamin en dan 'n plantsterol wat ons noem beta-Phytosterol. Nou hierdie was my eerste produk. En die storie loop so, dit het begin met my mobiele apteek waarmee ek na plekke toe gaan waar ek areas besoek in die townships. En ek het gesoek na 'n vitamieneproduk vir die mense daar wat baie swak voeding het en wat probiotika in het, wat help sodat die dikterms weer kan werk. En dit is hoe BioT ontstaan het. Dit was my heel eerste produk wat ek gemaak het. En die BioT Probiotica is 'n volledige multivitamin wat al die vitamiene bevat wat nodig is, wat die liggaam nodig het as 'n aanvulling, en dan die 9 stamme probiotika baie volledig om diktermfunksie te verbeter. En dan veral met antibiotikas, omdat ons in apteke so baie antibiotika uitgee, is dit die kritiese belangrike probiotika wat ek vir al my kliënte gee saam met hulle antibiotika, sodat hulle met hierdie probiotika al die gesonde en 'n groot verskeidenheid probiotika weer aanvul, sodat daai dikterm wat die probiotika ongelukkig skoon maak as 'n breë spektrum antibiotika word dan weer vervang deur die 9 stamme probiotika. Nou vir 'n bekostigbare prys, gaan kyk op die webwerf, gaan kyk op Takealot en ook op capsulepharmacy.com. Julle gaan die produk daar sien. As jy 'n probiotika moes apart koop en jy moet 'n multivitamin apart koop, gaan kyk wat sou jy betaal het vir al twee saam. Hier kry jy al twee ingesluit in een produk. So gebruik met vrymoedigheid BioT Probiotica en 'n multivitamin en los vir my 'n paar comments daar en laat weet my hoe werk hierdie produk vir jou.